So wat is die grootste besluit wat jij nog in je leven geneem het? Wat is besluit het jij geneem wat je leven tot vandaag toe beïnvloed? Die vraag is eindelijk, waar is jij rechtig committed? Het is niet zo moeilijk om uit te vinden. Jy moet net kyk hoe jy jou dag spandeer. Wat doen jy? Waaraan gee jy energie, aandag? Watter contracten het jy gesluit? Want een contract wordt dikwijls gesluit op grond van een commitment wat jy gemaakt het. En hier is een idee dat misschien is die drie grootste besluiten wat jy neem. Met wie gaan trou? Met ander woorde. Met wie besluit ek om my lewe meer diep saam te deel? Wat gaan ik doen met mijn leven? Wat een beroep gaan ik volgen? En dan, wat denk ik van God? Gaan ik mij committen om? Dus ek jij, ek u, ek dit verhouding waarin jij leef. Is groot commitments wat ons moet maken in ons leven. Vandaag voor baie mense, ek is overcommitted, vandaag voor baie mense, maar die leven lê juist buiten commitment en nie in commitment nie. En dit is misschien die eerste groot ding wat ons moet uitklaar in onszelf, of ons rechtig wil commit, en tot wat er mate commit ons. Anders gaan ons niet wil commit nie. Een commitment vorm jouw leven. Jij wordt soos dit waarin jy committed is. Als jij dan toegewijd is om te oefen, dan gaan jy fiks word. As jy toegewijd is om te lees, dan gaan jy leer. En eindelijk vind die vorming en die groot vorming in ons karakter, in ons ontwikkeling, in ons groei, niet plaas als ons niet bereid is om een commitment te maken. Nie. Partij van ons denk, en ons noem dit een commitment, maar het was net een voorlopige besluit. Deel van volwassenheid is om een permanente, diepgaande, omvattende commitment te maak aan die lewe. Aan met wie jy die lewe deel, hoe jy dit deel, en waarvoor jy jou lewe gee. So, jy moet besluit of jy wil commit of nie. Ek lees een rukkie gelede onderhoud wat een verslaggever doen met iemand wat van mening is dat commitment al die lewe uit jou uitvat. Hierdie persoon sê, ek het een groot fout gemaakt. Ek het te vroeg getrou. Ek het te vinnig besluit op die beroep wat ek moet volg. Te vinnig huis gekoop. Nou is my lewe vastgevang. En ek lewe net om my paaiemente maandeliks te betaal. Dis nie meer een lewe vir my nie. Ek het een nieuwe lewe ontdek. Ek het ingetrek saam met iemand anders. Geen commitments meer nie. Ons vat die lewe soos hy kom en ons kom en gaan soos wat ons wil. En op hierdie stadium is dit een wonderlike lewe vir my. Maar die waarheid is dat die uiteinde van so'n lewe meebring dat jy nooit regtig diep verhoudings met iemand sal kan hê nie. Jy word 'n swerwer. Jy gaan die hele lewe rond sonder dat jy ooit wortel skiet, volwassen word. Want in ons vroeëre lewe as 'n kind neem ek tydelike commitments en neem ek tydelike besluite. As een jong mens neem ek voorlopige besluite en ek experimenteer nog baie met hoe dit vir my sal wees en waarin ek my lewe wil wei. Maar wanneer jy volwassen raak en volwassenheid wil hê, dan commit jy jouself. En natuurlijk is die een groot commitment wat al die ander commitments vorm en beïnvloed en bepaal jou commitment aan God. En dit was Jesus se uitnodiging. Kom doen die lewe saam met my. En dan het hy gevra nie net vir 'n besluit om te glo in hom nie. Hy het gevra vir 'n commitment om saam met my te leef. Jou idees, jou planne, jou goed te laat gaan. En sy woorde was, solank as wat jy dink, dat jy die lewe self kan kry, ontwikkel, gaan jy dit verloor, gaan dit jou bly ontvlug. Maar wanneer jy jou idees van die lewe, en die lewe wat jy vir jouself probeer skep het en geskep het, laat gaan,
dan zal ik voor jou een leven geven. En jy gaan hierdie leven kry as jy my commit. En as jy saam met my die leven begin dien. So hierdie commitment is baie belangrik om heeltemal oortuig te wees. Dat commitment baie goed is vir jou. Dat jy word soos dit waarin jy committed is. Jy kry energie. Jy het sin in die leven. En dit inspireer jou. Wanneer jy hierdie commitment maak. Vraag is hoe. Wil jy met eers oortuig wees, dat Jesus aantrekkelijk is. Hy moet jou betower. Jy moet ontdek hoe slim is hy, hoe connected is hy, hoe goed is hy, hoe sterk is hy, wat sy kracht hy het. Anders sal jy geen begeerte hem toe kunnen. Vandaag word die Christen boodskap dikwijls oorgedra in vrees. Jy gaan hel toe, jy beter recht maak, jy beter glo dat jy kan hemel toe gaan. Maar Jesus' uitnodiging was eigenlijk heeltemal iets anders. Sy uitnodiging is, jy gaan leven as jy die leven saam met my doen. Romeine 15, sê Paulus, ons word versoen door die dood van Jesus, maar ons word gered door die leven van Jesus. Ons geloof behels nie net om versoen te word nie, nie net door te focus op die dood van Jesus nie, maar ons leven hang af om hom te leer ken, hoe hy geleef het, zodat ons daai leven saam met hom kan leef. En dit bring vir ons die eindelijke leven. En dis hoekom ons hierdie commitment aan hom wil maak. Kom ons doen een gebed saam. Vader, ons dank u vir die leven wat u vir ons gee, vir die woord wat te lig is vir ons pad. Ons wil bid dat u ons sal help, ons oë sal oopmaak, om te besef dat dit goed is om te commit, dat ons so gemaakt is, en dat ons in hierdie commitment met u, nie ons vryheid verloor nie, maar vryheid vind, dat ons in hierdie commitment nie ons leven verloor nie, maar die leven vind. Help ons in Jesus' naam. Amen.